daughter. Die groot doel van hierdie expeditie was om voëls te tel. En voëls is een manier waarop een mens kan zien hoe gezond die stelsel is. Dus een van die laatste plekken waar je nog die concentratie het van wild en wat onomheen is. En dit is wat die Okavango so speciaal maakt. Die dieren in die reenseisoen is hulle in andere delen van die Kalahari. Maar wanneer die reën ophou, dan is daar lewe in die Okavango Delta. So olifante, massiewe troppe olifante. Ek dink die grootste konsentrasie in Afrika, olifante kom daar by mekaar. Daar is die tweede grootste konsentrasie van leeu's in die wêreld wat die ou daar kry. So in daai 3 maande kom al die diere van die omgewing in die Okavango by mekaar. Dis 'n 9 jaar projek van Dr. Steve Boyce om oor 'n tydperk van 9 jaar elke jaar voëls te tel in die Okavango. Hulle het deur die hele Okavango van die boopunt tot die onderpunt gereis met mokoros, wat hierdie uitgeholde kanoes is. En dit het die span in staat gestel om op plekke te kom waar meeste mense nie kom in die Okavango nie. En die natuur is daar nie afval wat nie verwerk word nie. Alle afval is kompos wat weer voedingsstowwe word vir ander dele van die natuur. En daar is niks wat iets anders uitput nie. Daar is altyd 'n fantastiese balans. En dit is wat die mense in die Okavango sien. Vir 3 maande van die jaar het jy hierdie massiewe konsentrasie van wild. En dan in September toe ons daar was, die eerste dag wat ons daar was, hoor jy hierdie groot troppe olifante trompetter en jy sien hulle is op pad, want hulle besef, dis tyd. Ons het nou 3 maande hier geëet en die lewe hier geniet, maar dis tyd om te trek. Die Okavango het weer tyd nodig om te herstel vir die volgende seisoen. So dis een van die geheime van die lewe wat mense uit die Okavango uit kan leer. Dis hoe die natuur werk. Alles is volhoubaar. Jy weet, niks word uitgeput nie. Daar is nie gierigheid in mense wat dinge vir kortstondige wins probeer ontgin. Alles is in balans. And for them too much.